fijn, maat. En dank je voor jullie tijd en aandacht. Jake, zet alsjeblieft naar de stal en kijk voor jou. Baie kinders sê, hulle wil brandweermanne en politiemanne word. Daar is niks nog meer verkeerd nie, maar ons het baie van hulle nodig. Maar ek is bekommerd dat James Bond sy tyd gaan uitloop. So ek wil sy rol oorneem as die wereld sy beste spion. Ek sal die wereld toe en groot kriminele vasttrek, voordat hulle meer skade kan doen. Ek sal in my mooiste pakkie gekleer wees, en in die mooiste karre rondry. Ek sal al die presidente ontmoet, en hulle go-to guy wees. Maar as James Bond my eerste taak sal wees, om die bekende Aston Martin motorkar te vervang met een Toyota bakkie. Dit is baie beter hier op ons grondpaaie en kan makkelijk om die lande ry. James Bond se swart en wit pak klere is ook nie gemakkelijk hierop en prakties hierop die plaas nie. Ek sal dit ook vervang met my kakies. En wie dra nou een kam in sy binnenbaadjie? Die kam kom in jou kips. Oom Leon van Nooit Gedacht sê om te boer is baie om soos een spion te wees. Jy moet van alles weet en gebruik baie gadgets. Nes Bond, James Bond. Jy moet vroeg opstaan, koffie drink en beskuit eet. 007 drink nou weer een martini met oe lyf. Om een boer te wees, moet jy jou dieren en werkers veilig hou. Londen moet nou weer Londen veilig hou. Oom Leon kan sal sy bespreking met sy selfoon aan en af sit. Next 007 sy selfoon gebruik om 'n bom laat af te gaan in die ander kant van die stad. Om 'n suksesvolle boer te wees, vat jare se ondervinding. Nes 007 jare se ondervinding nodig het om die top spioen te kan wees. Om 'n spioen te wees is 'n 24 uur per dag werk. Oom Leon sê om te boer is in jou bloed en dus boer jy dan 24 uur per dag. Die lekkerste deel van 'n spioen is sekerlik om rond te ry op in sy karre. Nes oom Leon daarvan hou om op sy plaas rond te ry. Die slegste deel van oom Leon se beroep is om sy diere om een van sy diere te verloor. Nes Bond het glad nie daarvan hou om te verloor nie. Ja, juffrou Winnie en maat, ek sal graag wil James Bond van Hazy View boerdery sal wil wees. Die gefriste en die gewildste spien op die plaas met 'n license to fraud.